yourself, and you can look at others differently. Put your hand in the hand of the man from Galilee. Put your hand in the hand of the man who stilled the waters. Put your hand in the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself, and you can look at others differently. Put your hand in the hand of the man from Galilee. Put your hand in the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself, and you can look at others differently. Put your hand in the hand of the man from Galilee. Ons lees saam uit Johannes 15 vers 13 tot vers 15 en ek lees uit die 1953 Afrikaanse vertaling. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Dis daarom 'n hoë standaard. Groter liefde het niemand as dit, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende, as julle alles doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat die diensknegt nie weet wat sy Heer doen nie. Maar ek het julle vriende genoem, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Die Here Jesus sê, julle is my vriende. En as daar ooit 'n geheiligde voorreg was, dan is dit om 'n vriend van God, 'n vriend van Jesus te wees. Jesus sê, ek noem julle nie meer diensknegte nie. 'n Diensknegt kom net tot by die voordeur. 'n Diensknegt word moontlik toegelaat in die kombuis, in die garage, op die agterstoep, voorstoep, maar 'n vriend kom tot in die sitkamer. Ek wil jou vandag vertel van 'n sitkamer lewe met God. Baie kinders van die Here het net 'n voorstoep lewe, wandel, verhouding met God. Hierdie wonderlike vriendskap, nommer 1, is 'n onfeilbare vriendskap wat ek en jy met God, met Christus Jesus kan hê. Elke mens is feilbaar. Elke menslike vriend kan jou teleurstel. Mag jy dit tog nooit ervaar nie. Ek wil hier 'n paar tekste lees wat baie negatief is. Kom ons sê dit was so in daardie tyd in Israel. Mag jy dit nooit beleef nie. Hoor wat sê die woord van die Here, Jeremia 9 vers 4 en vers 5. Pas op elkeen vir sy vriend en vertrou op geen broer nie. Want elke broer is net 'n onderkruiper en elke vriend gaan om met kwaadsprekery. Vers 5. En hulle bedrieg elkeen sy vriend en praat nie die waarheid nie. Micha 7 vers 5 sê, maak op geen vriend staat nie. Ek sê weer, ek hoop dit kom jou nooit oor nie. Maar mense is feilbaar. En dit is moontlik dat ek en jy mekaar kan teleurstel, maar hoe prys die Here, die vriendskap met God, die vriendskap met Jesus is onfeilbaar. Jesus sal nooit van jou skinder, Jesus sal nooit agter jou rug
kwaad spreek nie. Jesus sal nooit agteraf wees nie. Inteendeel, wanneer die duiwel kom met sy kinderstories, sal Jesus vir my en vir jou opstaan en vir ons skerm so wat hy kan. Spreuke 18 vers 24 sê, daar is 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer en dit is Jesus Christus onse Here. As Dawid kon sê dat sy vriendskap met Jonathan was beter as die van vroue, hoe wonderlik is ons vriendskap met onse God wat waaragtig en ewig is. Nooit sal hy my faal, nooit sal hy jou teleurstel, nooit sal hy jou in die rug steek. Prys die Here, deur dik en dun sal hy by my en by jou staan. Job moes seker baie vriende gehad het, toe hy nog so ryk was, hy in aansien was, hy welvarend was, hy jonk en mooi en aantreklik en gesond was. Maar die oomblik toe hy oortrek was met swere en sere op sy liggaam, lees ons in Job 19 vers 19, al my vertroude vriende het in afskie van my, en die wat ek lief gehad het hulle teen my gekeer. Psalm 27 vers 10 sê Dawid hierdie woorde, want my vader en my moeder het my verlaat, maar die Here sal my aanneem. Geen vriendskap soos die vriendskap wat ek en jy met Jesus Christus kan hê. Tweede, hierdie vriendskap beteken 'n onbeperkte gebedsverhoring. Hoor wat sê die Here Jesus vir sy vriende in Johannes 14 vers 13, en wat julle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, sodat die Vader in die Seun verheerlik kan word. Vat weer hierdie belofte kind van God as vars en nuut, asof jy dit vir die eerste keer uit die mond van Jesus hoor. En daar is niks onder die son wat ons Jesus nie kan doen nie. Abraham het dit geken. Hy word 3 keer in die woord van die Here genoem, 'n vriend van God, toe Sodom en Gomorra vernietig sou word en sy broer se seun Lot in Sodom gewoon het Abraham losgetrek en begin intree vir die redding en die behoud van Sodom. En hy kom na die Here en hy sê, Here, as daar net 50 regverdiges is in Sodom, sal u nie tog maar die stad spaar. Onthou, hy het dit eintlik in gedagte vir Lot, sy broer se seun, en die Here laat weet vir hom en sê, as daar 50 is, sal ek die stad spaar. Nou is dit vir my so kosbaar, en ek wil dit vir u lees, wat sê hy hier, en kyk, let op die respek wat Abraham teenoor God het, wat die moderne Christene moet leer. Kyk tog, ek het dit gewaag om met die Here te spreek, alhoewel ek stof en as is. Ag Here, dalk is daar nie 50 nie, maar 45. Let op hoe dat hy met respek met God praat. En daarom wil ek tog maar sommer by hierdie punt sê, moet nooit vir die Here jy en jou nie. Hy bly in Afrikaans vir my, u, die almagtige God, al het ek die wonderlikste vriendskapsverhouding met hom. Die Here laat weet vir hom en sê, ek sal dit nie verwoes nie. En so bring Abraham die Here af tot 40, tot 30, tot 20, tot 10. En sou hy aangehou het, kon hy dit selfs nog laer gemaak het. Hoekom? Want Jakobus 2 vers 23 sê, en Abraham is 'n vriend van God genoem. Ek vra jou, is jy 'n vriend van God of net 'n dienskneg? Daar is 'n groot verskil. 'n Dienskneg doen dinge uit plig, maar 'n vriend doen dinge omdat ek wil, omdat dit vir my aangenaam is. Ek wil dit graag vir my vriend doen. Ek onthou daar in die weermag met ons diensplig destyds, dan word ons gejaag daar op die skietbaan van die skietpunt af om die skietwal. Maar as jy daar agter die skietwal kom en die korporaal kan jou nie sien nie, dan stap ons almal en ons lag daar, en sommige val daar sommer in die gras neer en bly lê daar. En as jy aan die ander kant weer omkom en uitkom en hulle kan jou sien, dan hardloop jy nou weer vreeslik. So is dit nie met God nie. Die Here sien my altyd en ek wil vir hom in geregtigheid doen. Ek wil met vreugde geregtigheid vir die Here doen.
Ek onthou die keer wat ek 'n suster moes weggeneem het van Calvinia af na Louriesfontein, 'n vroegoggend, en 'n broer kom en hy sê, ek ry sommer met jou saam. Hoe dierbaar en wonderlik, ons kry 'n papwiel langs die pad, hy kom help my, ek het hom nie gevra om saam te ry nie, maar hy kom ry saam, hy help my, hy kom eers 12 uur die middag weer by die huis aan, maar hy het dit gedoen uit vriendskap, uit loof die Here. 'n derde aspek van vriendskap met God is wat ek noem onbeperkte beskerming. Romeine 8 vers 31 sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Spreuke 16 vers 7 sê die woord van die Here, as die Here behaag het in die weë van 'n man, dan laat hy self sy vyande met hom vrede hou. Abraham beleef dit, hy's daar in Egipte land waar hulle hom en sy vrou kon doodgemaak het, maar uiteindelik trek hy daar weg met meer slavinne, meer esels en eselinne en kamele en kleinvee, loof die naam van die Here. En later kom die Filistynse se koning Abimelech ook daaraan en sluit 'n vredesverbond met hom as gevolg van al die putte wat gevat is en stikkend gemaak is en toegegooi is. En dan sê hierdie Filistynse koning teenoor Abraham in Genesis 21 vers 22, God is met jou in alles wat jy doen. Hulle sien dit, hulle beleef dit. Jare gelede by Pinksterpark het Nikkie van der Westhuizen gesê, hy belewe vir die afgelope 6, 7, 8 jaar geen siekte in sy liggaam soos God hom beskerm. Ek het dit al vertel, Ron Koesmol het ook by Pinksterpark gesê, vir die afgelope 22 jaar was hy nie 'n enkele dag siek soos wat hy God se beskerming geniet. Is dit nie wonderlik nie? Prys die naam van ons koning wat so groot is. Vierdens, jy word 'n deelgenoot van God se geheime. Psalm 25 vers 14 sê, die verborgenheid van die Here is vir die wat hom vrees en sy verbond om hulle dit bekend te maak. Johannes 15 vers 15 sê die Here Jesus, ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat die diensknegt nie weet wat sy Heer doen nie, maar ek het julle vriende genoem, omdat ek alles wat ek by my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Die bediende weet so ietsie wat in die huis aangaan, maar die vriend wat kom tot in die sitkamer, die vriend wat oral ingelaat word in jou lewe, weet alles. Van Moses lees ek in Eksodus 33 vers 11, die Here spreek met Moses van aangesig tot aangesig, soos 'n man met sy vriend spreek. Amos 3 vers 7, want die Here doen niks, tensy hy sy raadsbesluite aan sy profete openbaar het nie. God sê alleenlik aan Noag, dat daar 'n groot ramp gaan kom oor die aarde. Genesis 6 vers 13, en die einde van alle vlees het volgens my besluit gekom. Kyk, ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. Vooruit weet Noag alleen wat gaan kom op hierdie aarde. God sê vir Abraham, sy vriend, let wel net aan sy vriend aan Abraham, dat hy Sodom en Gomorra gaan vernietig daar in Genesis 18. Hy sê, sal ek vir Abraham verberg wat ek gaan doen? God wandel so naby aan sy vriende, dat die lig van sy heerlikheid skyn op die paaie van die toekoms. Jesus sê vir sy disippels, dat een van die valses onder hulle gaan hom verraai. En hy openbaar dit aan sy intiemste disipel, naamlik wat ons wil glo, dit is Johannes. In Johannes 13:23, en een van sy disipels, hy vir wie Jesus lief gehad het, het aan tafel teen die bors van Jesus gelê. En Simon Petrus knik toe vir hom, dat hy hom moet vra, wie dit kon wees van wie hy spreek. En hy val op die bors van Jesus en sê vir hom, Here, wie is dit? En Jesus sê slegs vir Johannes, dat dit Judas Iskariot is.
Jesus deel aan die einde van Johannes se lewe op die eiland Patmos vir hom alles ten opsigte van die toekomstige tye, van die wegraping, van die groot verdrukking, van 'n valse profeet en die anti-kris. En hy deel met hom oor die slag van Armageddon. Hy deel met hom oor die eindoordeel, die groot wit troon oordeel. Hy deel met hom oor die 1000-jarige vrederyk, oor die nuwe Jerusalem wat gaan kom. Prys die Here, hoe wonderbaar die vriendskap, die egte, ware, intieme vriendskap met God, wat ek wil noem 'n sitkamer, lewe, gesindheid, verhouding met die Here. Maar weet jy, dit kos 'n prys. Dit kos 'n prys. Jesus sê dit vir ons. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Jy moet jou bekeer, jy moet jou laat doop, sê die woord van die Here, om in hierdie verhouding te kom. Anders staan jy buitekant, anders is jy net 'n kerklidmaat, anders is jy maar net godsdienstig en deel van 'n godsdienstige sisteem om iets aan die gang te hou. Markus 16 vers 16 sê hy wat glo, dis die bekering en hom laat doop, sal gered word. Matteus 28 vers 19 sê, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die doop kan nie weggelaat word as jy in hierdie vriendskapsverhouding wil staan met God. Handelinge 2 vers 38, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word. Wil jy graag in hierdie wonderlike vriendskap van Jesus deel? Daar is 'n voorwaarde. Jesus sê, as julle alles doen wat ek julle beveel. Tweedens, om te groei in hierdie verhouding, goddelike liefde vir jou broers en jou susters. Ek praat van jou geestelike broers en susters, gelowiges. Johannes 13:34, Jesus sê, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het. Johannes 15 vers 12, dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Dit is dus vals, sê die woord van die Here, om te sê, maar ek het nou nie my broers en my susters lief nie, ek het net die Here lief. Die Bybel sê, hoe kan ons God lief hê wat ons nie gesien het nie, maar my broer en my suster, wat ek wel sien, die het ek nie eers lief nie. Hy sê, julle is my vriende, as julle alles doen wat ek julle beveel. Derdens, vir hierdie vriendskap met die Here, is dit nodig om 'n afkeer aan die wêreld te hê. Jakobus 4 vers 4 sê, egbrekers en egbreeksters, dit is hulle wat in ontrou teenoor die Here lewe. Weet julle nie, dat die vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is nie? Wie dan 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van God. En daarom wil ek vir u vra, kry 'n afkeer van die wêreld en sy glans, en die denke en die styl van die wêreld. Kry klaar met die wêreld, anders hou dit net 'n ou tydjie en 'n rukkie in jou hart 'n weerstand teen die wêreld. Vierdens, God moet jou en my met sy geheime kan vertrou. Romeine 14:22 sê, het jy geloof, behou dit vir jouself voor die aangesig van God. As God iets met jou deel, is dit nie noodwendig dat almal daarvan moet hoor nie. Ons praat dikwels ons geloof weg en skaad hierdie verhouding met God. Die Here openbaar wonderlike en baie dinge teenoor Daniël en Johannes, maar daar is sekere dinge wat die Here gesê het, verseël dit Daniël, verseël dit Johannes, nie alles is vir almal se ore bedoel nie. Ek wil afsluit. Geliefde vriend, u wat luister vandag. Miskien is jy besig om jou af te sloof in jou godsdienstige rituele van kerk toe gaan en alles doen wat hulle van jou vra, sonder dat jy in hierdie vriendskapsverhouding met God staan. En dit sal so te vergeefs wees, soos wat ons lees in Psalm 127, waar hy sê, as die Here die huis nie bou, te vergeefs werk die wat daarin bou. As die Here die stad nie bewaak nie, te vergeefs waak die wagter, te vergeefs dat julle vroeg opstaan, laat op, bly brood van smart eet, net so goed gee dit aan sy beminde in sy slaap. Word 'n vriend van God van hierdie dag af.
Wat is daardie alles waarvan Jesus praat, wat jy nog nie ingelaat is nie? Is dit nodig dat jy jou dalk moet bekeer vandag, om in hierdie vriendskap te kom? Is dit nodig dat jy jou moet laat doop? Dan wil ek sê, haas jou, reël jou doop, word gedoop en kom in hierdie vriendskapsverhouding van God. Is die moeite werd, loof sy wondernaam. Is daar nog iets wat die Here van jou vra, wat tussen jou en die Here staan, terwille van hierdie wonderlike vriendskapsverhouding, die sitkamerlewe, kry dit in jou lewe, kry sekere goed uit jou lewe uit. Kom ek bid vir ons. Vader, ons dank U vir hierdie heerlike saak dat ons in vriendskap met U kan wandel. Dankie dat Jesus gesê het, ek noem julle vriende en nie meer diensknegt nie. As julle alles doen, o Here, ons wil alles doen. Ons sê ons wil in daai intieme verhouding met U wandel. Ons soek daardie onfeilbare vriendskapsverhouding met U. Ons soek daardie onbeperkte gebedsverhoring. Ons soek daardie onbeperkte beskerming. Ons wil 'n deelgenoot wees van U geheime. Ek bid, Here, vir mense wat hulle moet bekeer, dat hulle vandag die draai sal maak, die keuse sal maak en in hulle harte nou sal sê, Here, was my met U kosbare bloed, reinig my van sonde. Ek nooi Jesus om in my lewe in te kom en die wedergeboorte te bewerk deur die Heilige Gees. Ek wil U gehoorsaam wees. Ek wil daardie goddelike liefde vir my broers en my susters openbaar. Ek wil 'n afkeer van die wêreld hê. O, ek sal U geheime, wat U net met my deel, in my hart bewaar. As ek dit bid in Jesus naam. Amen. Daar is niemand soos Jesus. Niemand, maar niemand soos hy. Daar is niemand soos Jesus. Niemand, maar niemand soos hy. Hy is die lelie van die dale. Hy is die blink môrester. Hy is die soet roos van Saron. Niemand, maar niemand soos hy. Daar is niemand soos Jesus. Niemand, maar niemand soos hy. Daar is niemand soos Jesus. Niemand, maar niemand soos hy. Van die dale, o hy is die blink môrester. Hy is die soet roos van Saron. Niemand, maar niemand soos hy. O daar is niemand soos Jesus. Niemand, maar niemand soos hy. Daar is niemand soos Jesus. Niemand,
maar niemand soos hy. There's a new name written down in glory, and it's mine.